Hallo, ek is Eddie Andrews, onderburgemeester van Kaapstad en oud rugby Springboks speler. Die nuus dat Suid-Afrika dalk binnenkort die voorreg kan verloor om sy vlag te wapper en sy volkslied te sing by internationale sportsgeleedhede maak my hart baie seer. Daar is niks soos die gevoel om jou volkslied te sing voor 'n wedstryd en jou land se vlag te sien wapper nie. Dit laat jou hart swel met trots. Dit is nie net 'n tradisie nie, dit is 'n voorreg en 'n eer wat ons koester. Maar vandag word daardie voorreg bedreig. Die Suid-Afrikaanse regering het versuim om aan die wêreldagentskap teen dwelms te voldoen. As ons nie die nodige veranderinge teen 13 Oktober aanbring nie, kan ons vlag verbied word. Dit raak nie net ons atlete nie, maar dit raak elke Suid-Afrikaner. Dit beïnvloed die trots wat ons speel en ons volkslied speel en ook ons vlag sien wapper. Maar hier is waar die DA intree. Ons sal veg om te verhoed dat hierdie verbod plaasvind. Ons glo dat elke atleet verdien om 'n vlag te waai en 'n volkslied met trots te sing. Ons sal saam met alle belanghebbendes werk om te verseker dat Suid-Afrika 'n simbool van uitnemendheid en sportsmangees bly. Ons sal nie terugdeins nie, want om ons nasie verteenwoordig beteken als vir ons. Dus, kom ons verenig as 'n nasie, ondersteun ons atlete en verseker dat ons nooit die voorreg verloor om ons vlag te waai en ons volkslied op die wêreldverhoog te sing nie. Saam sal ons seker maak dat Suid-Afrika voortgaan om helder te skyn in die wêreld van sport.